trots geborg deur Evergreen Turf. Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd saam. Nou ons is besig hierdie week, ons gebedsfokus, oordenking fokus is iets van kinders, hoe ons vir ons kinders bid en seën en dis wat ons hierdie week saam met jou ook wil doen. Vandag se skrif Markus 10:13, net die volgende hoofstuk van gister se skrif is: Op 'n keer het mense kindertjies na Jesus toe gebring sodat hy hulle kan seën. Die dissipels het hulle egter gekeer. Toe Jesus dit sien, sê hy dadelik vir sy dissipels, om op te hou, moet nooit kindertjies keer om na my toe te kom nie. Hulle is altyd welkom by my. Ek dink ons moet dit besef, nee, baie keer is dit ons dade, wat kinders keer om na God toe te kom. Jy sê vir my, hoe bedoel jy nou? 'N ouer wat die sonoggend besluit, ek slaap in, ek gaan die sonnag kerk toe nie. Jou ook jou kind in die kerk uit. Ek weet daar's ouers wat net kinders aflaai en dan sê hulle is free babysitting. Dis nie wat ek bedoel by die kerk nie. Maar daar's iets van jy weerhou 'n kind om te kom. As jy self nie kom nie, as jy nie vir hom die voorbeeld gee nie, as jy nie vir hom die pad aanwys van hoe lyk dit om jou hart en jou lewe vir God te gee nie, dan hou jy hom weg. Mense sê vir my, ek sal nooit my kind weghou nie. Jou dade, jou woede, jou uitbarstings, jou gedrag by die huis, hou hom deur die week weg, om dalk Sondag na die Here toe te kom. So, kom ons dink mooi, wat beteken daai woorde? Kom, ons hou nie ons kinders weg van die Here nie. Omgekeerd, dan is daar kinders wat al so seer gekry het, dat hulle nie meer wil kerk toe gaan nie. En kom ons bid ook daarvoor, dat kinders weer die begeerte sal kry, dat kerk weer vir hulle iets mooi sal wees, waar Jesus lewe, liefde, vergifnis en hoop vir 'n kind gee, herlewing gebeur tussen kinders, die eerste, die mooiste, die beste, soveel statistiek oor hoe vroeg moet jy tot bekering kom, so kom ons bid ook, die kinders wat seer gekry het, dat daar pad terug sal wees, na Jesus toe, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie, dat ons nie kinders wil weghou nie, inteendeel, ons bid, Here, vir kinders wat seer gekry het, ouers wat nie wil nie, ouers wat hulle weghou, hoe bid ons, Here, dat kindertjies na Jesus toe sal kom. En nie net kleinkinders nie, ek bid vir tieners, in daai moeilike jare, daai rebelse jare, kinders, dan bid ek kinders uit die huis uit, Here, wat al hulle eie besluite kan maak. Ons bid, dat kinders na Jesus toe sal terugkom. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons sal help om mee. Ons woorde gee, platforms gee, om kinders op te bedien. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Onthou, like en druk die knoppie, share dit met jou vriende, en dan ook, onthou hierdie uitsendings gaan uit, reg oor die wêreld, duisende mense kyk het, wat van 'n finansiële bydrae moet vir ons moontlik te maak, om aan te hou daarmee, om hierdie werk te kan doen. Kos geld, gaan nie daar praat nie, maar dankie ook vir jou bydrae. Die Here seën jou, sien mekaar weer môre.